Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanoggend, om hierdie dag saam met julle te kan begin met 'n gebed. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus. Baie, baie dankie dat ek hierdie dag saam met my boetie en sissa kan begin. Here, baie dankie vir U hand oor elkeen van ons deur die nag. Baie dankie, liewe Here, dat U ons behoed en bewaar het en dankie dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te betree. Vader, my gebed is om asseblief elke boetie en sissa persoonlik te ontmoet daar waar hulle hulle self bevind. Vader, ek bid vir hulle by die werk. Mag hulle werk gevul wees met goedheid en met guns. Ek bid dat hulle hande die krag sal hê om te doen wat hulle moet doen. Ek bid, liewe Here, vir sukses deur hierdie dag in Jesus Christus naam. Mag hulle gevul wees met wysheid en met insig in Jesus naam. Vir elke een wat by die huis is, Here, bid ek dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Mag dit, liewe Here, 'n goeie vrug lewer. Ek bid dat al is dit iets kleins wat hulle doen, dat hulle nog steeds sal weet, hulle doen dit soos dat hulle dit vir U sal doen. En liewe Here, ek bid in Jesus naam dat hulle nooit in hulle self sal twyfel nie, maar weet hoe kosbaar is hulle vir U. Vader, vir die wat nou gaan slaap na laasnag se werk, bid ek dat elkeen goeie rus sal inkry. Ek bid, Here, mag hulle verfris en versterk word wanneer hulle slaap, sodat hulle nuwe krag kan hê wanneer hulle die volgende skof moet aanpak in Jesus naam. Ek bid vir kalmte wanneer hulle slaap. Ek bid vir rustigheid in Jesus Christus naam. Vader, ek wil graag kom bid vanoggend. Ek bid vir Johan Drey. Liewe Here, waar hy so sukkel met pyn in sy oë. Liewe Here, ek bid dat die afspraak wat hy by die dokter het om te toets vir sy oë. Liewe Here, raak daai dokter aan. Raak sy hande aan, raak sy kennis aan. Liewe Here, dat hierdie pyn nou vir eens en vir altyd kan stop in die naam van Jesus. Liewe Here, al beteken dit daar moet 'n operasie uitgevoer word. Here, as dit die prys is wat jy moet betaal vir verligting, liewe Here, dan weet ek U sal hom sterk maak, U sal hom rustig maak, liewe Vader. Ek bid in die kosbare naam van Jesus dat 'n lyn sal getrek word van hierdie pyn en nie meer nie, nie meer nie, dat daar geen plek in sy oë sal wees vir enige pyn meer nie, in Jesus Christus naam. Ek bid vir Tannie Hilda se gesondheid, Vader. Ek bid vir die behandeling wat sy kry tans, die medikasie, dat dit so 'n verskil sal maak in haar gesondheid, dat die dokter in verbasing sal staan en sê, dit kan net moontlik gemaak geword het deur Jesus Christus. Ek bid dat van hierdie seisoen waardeur sy gaan, 'n getuienis sal kom in Jesus Christus naam. Vader, ek sê ook vir U baie, baie dankie dat JD se suster weer by die huis is. Dankie, liewe Here, dat waar hy en sy moeder gedink het dit is iets ernstig, was dit toe nooit iets ernstigs nie. Ons loof en prys U dat U U hand oor elke een van hulle hou. Vader, ek weet sommer hier gaan 'n groot getuienis kom van elke persoon vir wie ek nou gebid het, en dan ook elke ander persoon wat ook genesing nodig het, wat ek nie by die naam ken nie, bid ek nou vir 'n aanraking van Jesus Christus in Jesus naam. Asseblief, Here. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag, en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, dit bid ek gelowiglik in die kosbare naam van Jesus Christus. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan. Mooi bly almal. Totsiens.